Goeiemiddag, ek is Dani Keet, redakteur van Eikenstad Nuus. Soos julle weet, is die woordfees steeds in volle swang en ons het hierdie week gekuier by Klomp Produksies. So kyk gerus in môre se Eikenstad Nuus. Ons het ook 'n baie groot geleentheid volgende week as dit die voormalige openbare beskermer advokaat Thuli Madonsela by ons kom kuier vir ons sake ontbyt. So daar's twee dinge wat jy moet onthou. Koop vir jou 'n kaartjie vir die ontbyt en lees in die koerant wat alles daar gaan gebeur. Hallo, ek's Michelle van der Spy. Hierdie week bar Stellenbosch uit sy note uit dank sy woordfees en so ook Eikenstad Nuus kuns en vermaak blaaie. Ons is propvol woordfees stories hierdie week. Man, wat hy geen so vir jou sin op 'n skinkbord nie. Hy verdoesel hom agter allerlei goed en om dit I recently visited the Cavalli Art Gallery which now has the visceral exhibition. It can be viewed until April. I chatted to the curator of the gallery about the exhibition. Amy Lynn Evely here, curator of Cavalli Gallery, and I'm here today at our brand new group exhibition, Visceral. Visceral is a fantastic new show. We've got 15 to 16 local artists participating from all around the country, as well as one international artist. Hi julle, dis Nadine Williams. Ek het die week lekker gaan koek eet by Bergsig Opleidingssentrum en saam met hulle 25ste verjaarsdag gevier. Ook in Wimmershoek, net so buitenkant Franshoek, om saam met een paar opgewonde kleuters al nieuwe kleuterskool in te wei. Hallo julle, ek is Raymond Willemse. Hierdie naweek was ek by WOW, waar my collega Nadine Williams vir die acteur DJ Maton, wat in 7de land speel as Justin, en ook die hoofrol vertolk het in Noem My Skollie, en hy praat met die leerders en waar hy vir hulle bietjie meer oor sy lewe vertel. Ek sê vir julle man, op die swakste man, my ding is die, you are who you are man, you gotta be true to yourself. Sorry, ek praat nou Engels-Afrikaans remix van Ek is van die Kaap. Met liefde en liefde, ons moet lief wees vir taal. En wees lief vir die feit dat jy van Kaap afkom, want ons het 'n ander geselskap, die dialect. Not specifically, because people don't realize that is van in die Kaap en julle moet verstaan dat in die Kaap. Nou dat julle weet wat in die koerant is môreoggend, maak seker dat jy môreoggend koop en vertel vir ons wat jy dink van ons stories.